Goeiemôre elkeen, baie welkom weer eens by die Grondpad en onthou like en share en subscribe. Dit is gratis. Dit is. So ja, julle, ek het graag 'n onderwerp wat ek vandag graag met julle wil bespreek en dit is die mite van 'n oop deur beleid versus dan basies die ewige toegang. Julle, ons sit altyd met hierdie probleem van die oop deur beleid. Ons almal het al daarvan gehoor. Ons almal weet daarvan en gehoor dat my deur is altyd oop. Maar op die oomblik wat jy die drempel nader, is daai hout koud en die slot is vas. Skielik kom die vraag van die belofte wat nie sin maak nie. Het jy 'n afspraak? Skielik is die oop deur slegs vir diegene wat die kalender pas. Is dit die beleid en die voorwaardes? Nie so verwelkomend nie. Daar is egter een deur wat nooit grendels ken nie. Die almagtige God se oop deur beleid. Dit is nie menslike slagspreuk nie. Dit is vir jou en my 'n goddelike belofte. Sy deur is nooit gesluit nie. Sy ore is nooit doof vir jou pleidooi nie. Sy hande is nooit te kort om te red as jy moeg is of om te help nie. Sy voete is nooit onwillig om die pad saam met jou te stap nie. Sy stem raak nooit stil nie. Sy woord is 'n lewende fontein wat wag dat jy drink. Die vraag wat jy jouself moet afvra vandag in die hart is: wanneer laas het jy God se ware oop deur gebruik? Dikwels smag ons desperaat na mense se erkenning of luisterende oor dat ons van die Skepper heeltemal vergeet. Waarom, kind van God, is jou geloof heeltemal vergete? Waarom, kind van God, is jou geloof so klein om die koninkryk se deure staan wyd oop vir jou? Maak vandag jou hart weer oop en ek verklaar die krag van die bloed van Jesus, Seun van God, oor jou lewe vandag. Laat die vrees wyk en die geloof staan. Hou jou eie deur oop vir sy gees, want hy staan reeds en klop vir jou. Leef weer, glo weer. God se deur is altyd oop vir jou. Amen.